Goeiedag. Na Jesus se gebed vir homself om die verheerliking van die Seun van God deur sy kruisdood tot sy hemelvaart in Johannes 17 vers 1 tot 5, bid Jesus vir sy disippels. Eers in vers 6 tot 11 gee hy die rede vir die gebed en dan in vers 11 tot 16 bid hy vir hulle situasie in die wêreld en dat God hulle sal bewaar om in hom te bly en in die klauwe van die bose te bly. Dit vra hy in vers 17 tot 19. Jesus gee 6 redes waarom hy vir sy volgelinge bid. Eerstens het die Vader hulle aan hom gegee. Hy het hulle die wêreld gekies om aan sy Seun te behoort as sy volgelinge en dienaars. Tweedens, Jesus het die Vader se naam aan hulle geopenbaar. Dit is God se karakter en gesindheid, sy liefde vir die wêreld om hulle te red, sodat hulle vir hom sal lewe as hulle God, wat oor hulle lewens die seggenskap het. In die derde plek het hulle die woorde van God, wat die Seun aan hulle oorgedra het, bewaar. Hulle het hulle daaraan probeer hou om daarvolgens te lewe. Johannes 17 vers 6 onderstreep dat die gemeente as volgelinge van Christus deur Jesus se woorde tot stand gekom het. In die vierde plek het hulle geleer en weet hulle nou, net voor Jesus se kruisiging, dat alles wat God aan Jesus gegee het van die Vader afkom. Veral na die twee gesprekke in hoofstukke 13 tot 16 het hulle geloofskennis tot rypheid gekom. In die vijfde plek, die gawes van die Vader aan Jesus is juist die woorde wat Jesus aan hulle oorgedra het. Die disippels het die woorde aangeneem as die waarheid, as woorde wat van God afkom. In die zesde plek weet hulle nou uit oortuiging dat Jesus in der waarheid van die Vader afkom en glo hulle dat hy God se sending kom uitvoer het om God te openbaar en sy redding en koningskap te kom vestig. Omdat hulle Jesus as Seun van God aangeneem het en in hom glo, is hulle bevoorreg om kinders van God te wees. Weet en glo verwys na dieselfde saak. Hulle weet dat ek van u uitgaan en hulle glo dat u my gestuur het. Verse 7 en 8 stel die wese van die gemeente. Sy oorsprong is uit God wat hulle gekies het en aan Jesus gegee het tot sy eiendom. Deur sy woord het Jesus hulle uit die wêreld geroep en in hulle die geloof gewek dat hy deur God gestuur is. So word hulle 'n gemeenskap wat van die wêreld geskei is en in die kennis en geloof in God en Christus leef. Jesus se sending na die wêreld gaan hy van nou af deur sy volgelinge voortsit. Daarom bid hy vir hulle sodat hy die wêreld deur hulle kan bereik. Die kerk, ons, vervul die sendingroeping deur in liefde met mekaar te lewe en deur die eenheid van die kerk sal die wêreld erken dat Jesus deur God gestuur was. Jesus se gebed vir sy disippels is indirek ook 'n gebed vir die wêreld. Die wêreld vir wie Jesus nie bid nie, is die vyandige mensheid wat in stryd met hom en sy kerk is. Nie die mensheid as sodanig na wie die Here sy volgelinge stuur nie, vir wie die Vader lief het nie. Uit hierdie mensheid gee die Vader aan Jesus die mense wat aan hom behoort. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat u ons gekies het om die boodskap van liefde aan die wêreld oor te dra. Dankie dat u gebid het om ons in staat te stel om dit te kan doen. Vergewe ons dan, as ons soms so liefdeloos teenoor mekaar is, dat ons nie 'n ware getuienis vir die wêreld kan uitdra nie. Help vir ons om as gemeente, as kerk, waarlik hierdie opdrag van U te voer. In Jesus se naam. Amen.